Ons gaan vanoggend 3 babas doop. Psalm 127 sê baie drukklik. Kinders is 'n geskenk van die Here. As jy na jou kind kyk en jy vat daai klein kind in jou hand, dan weet jy, spesiaal. 'N geskenk van die Here. Hoe spesiaal. Psalm 139. U het my gevorm, my aan mekaar gewef in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Jou kind is kunsnaaldwerk, spesiaal geskep deur die Here. Oupa en ouma, daai klein kind van jou, as jy so in daai kind inkyk, dan sien jy die kunsnaaldwerk. So toevallig, oupas en oumas, jy sien jou neus in jou klein kind. Jy sien die skoonma se ore op jou kind. Jy sien die mondjie van oupa grootjie en dan die skerp kyk van oupa. Alles urban legends. Ons sê ook vir mekaar, as 'n baba gebore word, dat my kind die mooiste kind is wat ooit gebore is. Nada. Jou kind is lelik as hy gebore is, man. So klink ou verfrommel ou lyfiekie wat daar uitkom. Maar dis die mooiste kind wat ooit gebore is. Dan kom die twee pa's by mekaar uit. Dan sê die een pa, my kind het 3.8 kilos geweeg by geboorte en joune, o nee, 4.2. Altyd daai ekstra enetjie. Hoekom? Want jou kind is spesiaal. Daar's nie nog 'n kind soos jou kind. Aan mekaar gewef in die moederskoot deur God se kunstenaarshande. So volmaak en perfek soos wat hy die skepping in die heelal geskep het. So volmaakte werk het hy in die moederskoot gedoen. Van die moment van konsepsie tot en met die bevalling. Volmaak aan mekaar gewef. Eie duimafdrukke, eie lewensboek, eie journey. 'N Unieke kind word vanoggend gedoop. Wat maak hierdie doopgeleentheid so spesiaal? Vanoggend kom sê die Here vir hierdie 3 kinders. Die kontrak wat ek met Abraham 4000 jaar gelede gesluit het, geld ook vir jou. Nou wat het die Here 4000 jaar gelede vir Abraham gesê? Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. So al wat vanoggend by die doop gebeur, God bevestig hierdie kontrak met Abraham. Ek gaan jou God wees. Beteken? By die skepping was ek daar. By konsepsie was ek daar. Teen 9 maande in die moederskoot was ek daar. By die bevalling was ek daar. In hierdie kind se lewensboek in die toekoms sal ek wees. Dis wat God se verbond beteken. In die Ou Testament bevestig die bloed van diere, in die Nuwe Testament bevestig deur die bloed van Jesus Christus. Daarom is hierdie kontrak, hierdie verbond, kontrak en 'n verbond tot en met die wederkoms. Ek sê jou God wees en die God van jou nageslag. Nou moet jy fyn luister wat ek nou vir jou gaan sê. Jou nageslag in Ou Testamentiese terme geld tot in die duisendste geslag. So God se hand loop al hierdeur vir duisende jare deur die hele familielyn. Om in die naam van die Vader gedoop te word, beteken dat ons in sy koninkryk kan inkom deur die wedergeboorte. Om in die naam van Christus gedoop te word, beteken dat hy ons sondes gewas het, dat hy ons vir ons gesterf het en dat ons gereinig is deur die bloed van Christus. Om in die naam van die Heilige Gees gedoop te word, beteken dat ons glo dat God deur die Heilige Gees elke oomblik in hierdie kind se lewe was en in die toekoms ook sal wees. Maar verder is hierdie sakrament, verseker die Here dan ook, dat hy deur sy Heilige Gees ons sal woon en elke dag ons lewens sal regeer. Ek vra dat die volgende persone vorentoe kom, julle moet vir my alfabeties sit asseblief, Jacques, jy en Marley. Andries en Andrei. Jean-Pierre en Daniel. Jacques, julle kom staan vir my hier asseblief. En dan Andries en Andrei reg langs julle. Jean-Pierre en Daniel. Jacques, julle kan eers vir my kyk en dan as ons doop, wil ons julle op daai kamera hê, laat ons sien hoe trek die kinders. En knyp die kind as ek hulle doop, hoor, ons soek daai gesiggies wat so trek.
ken julle almal. Ek het 'n ongelooflike pad met julle geloop. Toe ek julle ontmoet het, was julle klein. Maar nou is julle volwasse, selfstandige mense, suksesvol in julle beroepe. En julle die pad begin hardloop. Nie almal van julle glo my storie, maar ek bly by daai storie. Kinders kom in drieë. So Jean-Pierre, julle het my nie geglo nie. Ek wil net vir die res van julle sê, hoe vinniger julle dit afhandel, hoe beter. Want hoe langer julle wag, hoe groter is die gap tussen 2 en 3. En julle wil hê julle kinders moet maatjies wees. Elke familie moet 'n willeloot hê. 'N willeloot kan jy nie inbreek nie. 'N willeloot gee vir slaaplose nagte. 'N willeloot hok jy. En as jy weer gehoor het dat hulle by die venster uitgeklim op 'n ander plek gaan slaap en 6:00 die oggend terug gesneek. Kan nie die willeloot inbreek nie. Elke familie moet 'n huiskind hê. Kan hulle nie in die huis uit nie. Hulle bel nog 9:00 die aand. Is die alarm aangesit, die hele pille gedrink, is alles veilig, al daai tipe van goed. Kry nie die huiskind in die huis uit nie. En dan die selfstandige kind. Julle weet nie hoe hulle groot geword het nie. 3 unieke kinders. Elke een is 'n blessing. Die willeloot leer jou bid. Die huiskind is altyd daar. Die selfstandige kind het jy geen worries oor nie. Blessings. Die Here seën vir julle vanoggend met 3 unieke kinders. Maar kom in 3. En as julle sê nee, soos in Liesel se geval, is dit 2. So. Ek vra dan dat die babas ingebring word. Asseblief opreg op die volgende 3 vrae. Bely dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld ingekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort. Ten tweede, bely dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament wat ook in die Christelike kerk geleer word, dat dit die ware en die volkomme leer van die verlossing is. Ten derde, beloof u om hierdie kind van wie u vader en moeder is, in die leer na die beste van die vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hier waard op jou antwoord, Jacques? Marlie? Andries? Henry? JP? En Daniel? Kom, ons gaan dan ook oor om die kinders te doop. Is dit baie mooi? Die ander het Bronkhorst. Ek doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Andries? Barend Petrus Ferreira. Ek doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Jepie, julle? Zian Rousseau, ek doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom, ons sluit die oë. Dankie Vader vir 3 pragtige kinders. Dankie dat hulle kunsnaaldwerk is, volmaak gevorm in die moederskoot. Dankie Here dat U reeds hulle lewensboek ken en dat 2 verhale 1 verhaal gaan word. Die verhaal van die 3 kinders, die pad wat hulle met U gaan loop, waar hulle ook eendag gaan sê,
Ek glo in God, ek glo in Jesus, ek glo in die Heilige Gees. Dankie Here vir die verbond wat gesluit is. En dat die vir hierdie drie kinders sê, ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Ek bid Here dat hulle vir oupas en oumas baie vreugde sal inbring, baie vreugde sal inhou. Ek bid Here dat U vir papa en mama die wysheid sal gee om elke kind volgens hulle karakter en persoonlikheid te ontwikkel en te laat groot word. Maar bovenal bid ek Vader dat hulle ook by hulle skepingsdoel sal uitkom. Ek bid vir elke kind in die naam van Christus alleen. Amen. Ek wil graag julle geskenkpakke vir julle gee. Jy het julle baie baie geluk en dankie dat julle hier kom doop het. Dit is altyd goed om julle hier te sien. En papa het my arm probeer draai, maar ek dink ons het die argument gewen. Baie dankie dat julle hier was, hoor. Julle het pragtige kinders. Nogmaals baie baie geluk. Sienkie en 'n dogtertjie, dan sê jy ons boeke toe. Baie baie geluk met julle baba, hoor. Hierdie egpaar kom ook van Meyerton af om hier te kom doop. So ek wil ook vir hulle sê baie baie geluk met julle baba, julle geskenkpakkie en geniet julle kind. Baie dankie. Voor julle loop, oupas en oumas staan gou op asseblief. Oupas en oumas, trotse oupas en oumas. Kom ons gee vir hulle 'n lekker handuitklap. Baie geluk met julle kleinkind. Hulle gaan spesiale plekke in julle harte inneem. Die dissipline lê by die ouers. Die bederf lê by julle. Ongelukkig die ma. Sorry. Die ouma mag nice wees, maar die ma moet die dissiplinêrien wees. So ook vir die ouers wat jy gedoop het, kom as jy ook vir hulle lekker hande klap. En daarmee sê ons ook vir hulle sterkte en geluk ook met julle kinders en julle babas. Baie dankie, julle kan maar gaan sit.